Dit het alles begin een aand by een van 'n bar. Dit was pretty damn laat en ek was pretty damn hard. Mind my own business, toe wink wink 'n meisie my van die oorkant. Ek dog ek sneeu sien, want ek wou fucking oorstap. Ek betree haar versittings en liefs en vreugdes en byna weer die skiet van my hande aan my brande. Ek het goeie gehoop gehad vir wat hierdie wind al kom behels. Sy sê, wat sit jy so alleen, soek jy iemand om te gesels? Ek sit hom maar daar en ons begin praat, heel fucking lekker. Sy vertel my van haar pa se plaas en sy drie nuwe groot trekker. Sy sê sy verstaan nie hoe meisies ouers kan hê nie. Sy wil kak kan vang en nooit vir niemand hoef te sê nie. Soos die aand aan gaan, begin haar aanraad aan my te leen. Sy kyk my diep in die oë en sy vat saggies aan my been. Sy sê vir my sy voel 'n spesiale koneksie. Is dit sy of kort aan my? Sê ek miskien korreksie. Voel op die aand aan en aan. Ek sweer, seker maklik 3 ure het verbygegaan. Needless to say, ek het nog nie die meisie vasgevang. Sak haar eers skielik op my skouer, hier is 'n hand van 'n man. Hy sê, wat 'n fok is die? Dis my fokke meisie. Ek kyk verbaas oor haar, ewe skielik sing sy 'n ander wysie. Hierdie ou probeer al heel aand by my aan lê. Ek sê nee, sy sê ja, hy wil meer as vriendskap hê. Goeie fok. Nou sit ek binne in my poesing. Die ou gryp my aan my kraag en swaai my 'n goeie loesing. Hy poes my so hard, ek weet nie waar die fok ek is nie. Dis 'n fucking wonderwerk, ek het nie in my broek gepis nie. So volgende keer as jy lus voel vir 'n hoer, gaan kyk by die boonste bar en shack die blue call op die vloer. Hierdie is 'n liedjie oor hoekom jy nooit 'n ander ou se meisie moet stikkie. Hoekom jy nooit moet dink dat jy is die man nie. Hoekom jy nooit na 'n boerebar moet gaan nie. Hierdie is 'n liedjie oor hoekom jy nooit 'n ander ou se meisie moet stikkie. Hoekom jy nooit moet dink dat jy is die man nie. Hoekom jy nooit na 'n boerebar moet gaan nie. Vers 2, hoe die fok sal ek begin? Okay, laat ek eers die feite na die lig bring. Dit was weer eens by een of ander bar. Dit was weer eens voor die laat en ek was weer eens voor die bar. Die barman het gestaan trots in sy springboktrui. Agter die bar het 'n sign, ons dans net op tellery. Oh, jy bly voor Net jou. daar en dan moes ek seker waar gegaan het. Net daar en dan moes ek al die feite vasgevang het. Maar ek bestel toe maar vir my nog 'n stywe doppie en scan die kamer om vir 'n potensiale bokkie. Godverdomme.